Nou kijk, dit is hartskerend als daar oorlog afspeelt, maar zoveel meer als het in die wildernis is. Maar wat doen Suid-Afrikaners wanneer daar drama is? Wel, ons eet. Nou, hier is een paar woorden wat uitstaan. Eet, drama, wildernis en oorlog. En dit is wat ons in vandaagse boekbespreking gaan bespreken. Samen met mij is Dia. Hallo Dia, hoe gaat het? Hallo Henry, baie goed, dankie. Kijk, jy het een versameling hierso en dit is baie leesstof, maar kom ons beginnen maar bij die begin. Ons eet hem nou maar so stukkie vir stukkie. Stukkie vir stukkie. Oorlog en terpentijn. Ja. Geskryf deur Stefan Hertmans. En dit is uit Nederlands vertaal deur Daniel Hugo. Nou, jy weet, oorlog en terpentijn gaan beslis nie saam nie. Maar wanneer jy nou praat van iemand wat baie arm groot geword het, in die 1900s, vroeg 1900s gebore, en daar in Gent en baie arm was, en toe as 'n frontsoldaat baie wreedheid beleef het, en toe kom hierdie oupa van Stefan Hertmans terug na die oorlog en hy begin skilder. Om van daar die lelik ontslaat te raak, begin hy mooi skep. Ja. En hierdie boek is daar die liefdesverhaal, 'n roman wat hy geskryf het oor sy verhaal en Protea gee hom uit. Prachtige boek en as jy hou van iets uit die Eerste Wêreldoorlog, dan is dit vir jou. Definitief. Dan gaan ons oor na die wildernis gedeelte toe wat ons nou van gepraat het en is ook nogal 'n heftige boek wat jou redelike paar dae gaan besig hou. Ja, en dis Wilbur Smith se vertaling, die Afrikaanse ene. Nou, elke ene wat Sparrow Falls, jy weet, was verban. Mm. En hierdie is die derde in die Courtney-reeks wat geskryf is. Nou, daar is drie manne wat saam in die loopgrawe in Frankryk in die oorlog lê. En hulle kom terug Suid-Afrika toe, elkeen met sy eie agenda. Yeah. En Mark is gewond. Sean kom terug, maar hy het 'n vervreemde seun wat wel 'n groot rol speel hier in Maak se lewe. Maak kom terug in die familieplaas is verkoop en sy oupa is oorlede, maar 'n vreemde omstandighede en almal wonder wat gaan hier aan. En Maak ontmoet vir Storm wat sy hart steel, maar sy laat haarself nie so maklik steel nie. En hierdie hele verhaal rondom die myne ook. Daar is opstande wat gebeur met die werksomstandighede by myne en daar het een van die derde karakter ook mee te doen. So wildernis is beslis iets wat jy wil lees. Die Dirk wat nou die geheimsinnige seun is van Sean en wat nie heeltemal bo die normale lyne opereer nie. Hy is betrokke by natuur wat verwoes word. En die Chaka spoort toe hulle sê dit gaan die natuur gaan daar verwyder word, toe sê maak nie so maklik nie. Kom ons soek hierdie ou wat dit wil doen. En wildernis word uitgegee deur Human en Resou. En dit lyk definitief na iets wat die moeite werd is om so 'n bietjie onder oë te kry. Absoluut. Dit bring ons so 'n bietjie, kom ons breek net vir 'n oomblik van die oorlog en die wildernis en al daai diep stories. Ons kyk so 'n bietjie na kos. Kom ons eet. Sjoe, wat in my mond nou. Die klassieke Suid-Afrikaanse kookboek. Nou weet jy, Melinda Rood is in die bediening, maar met al die werk wat sy doen met mense, het sy agtergekom maar mense eet beslis. Ja, dis een koneksie wat ons almal het, dis kos. Nou weet jy, Henry, ek blaai deur die boek en ek sien absoluut normale geregte, maar lekker voorberei, baie mooi voorberei, sodat dit sommer anders lyk. So as jy nou in die vakansie baie familie gaan ontvang, skoon familie, gewone familie, maak nie saak nie, jy wil vir hulle iets hier uit voorberei. 'N baie lekker boek om te hê op jou rak, maar om prakties te gebruik. Dis mediterreens, dis Indies, dis boerekos. Dis 'n versameling van alles. Dis regtig 'n baie lekker verskeidenheid wat hierin vervat is en maklik om te maak, moenie dink as jy kan lees, kan jy kos maak. Ons daarom illustrasies ook, so jy kan die gereg wat dan nou geflop het net vergelyk om te sien waar jy foute gaan het en ons tot spinasie vir die skoon familie wat jy kan voorberei. So. En dit word uitgegee deur Penguin Random House. Dan ons laaste boek en ek dink die wenkbrauwe gaan ook lig, is altyd lekker om sulke tipe van boeke dan ook te sien. En ek onthou my dae in die weermag, jy weet. Daai naam wat jy oorlees, jy sal hierdie boek moet lees, Henry. Willem Steenkamp het in 89 ook 'n boek uitgebring, Suid-Afrika se grensoorlog. Hierdie is 'n uitgebreide boek, want daar was soveel goed wat na die tyd toe nou aan die lig gekom het, wat hy nou bygewerk het in hierdie boek. En dit word uitgegee deur Tafelberg. Hier is soveel foto's in.
Ja. Hier is soveel van die gebeure aan die grensoorlog. Jy weet, dit is iets wat net nog nooit gaan lê het nie. Ek herinner my nou aan een foto hier in van Wynand de Tooi, net toe hy ook gesteel is. Ja. En onder moeilike omstandighede geleef het. Maar ja, die foto's, denk ek, bring soveel mooie herinneringe ook terug, alhoewel dit vir baie mans een baie moeilike tyd in hulle lewe was. So die grensoorlog, uitgebreid geskryf deur Willem Steenkamp, iemand wat self daar was en een gesoute journalist is, en een gesoute skrywer is, lekker om te lees hoe hy dit dan uiteensit, ook in tydvakke, hoe hy dit doen. Ja, dit is altyd lekker om met jou te kan gesels, en ek sien al klaar uit om te hoor dat ons volgende week gaan bespreek. So, ons gesels volgende week dan. Baie dankie. Nou ja, as jy graag 'n wenner wil wees en met van hierdie boeke wil wegstap wat ons vandag bespreek het, dan SMS jy nou die woord boeke, saam met jou naam van en straatadres na 49905, R1.50 SMS. Jy het net tot en met 10:10 om in te skryf vir hierdie competitie, en wenners buitenkant Pretoria, daai prys sal afgelever word met die komplimente van Postnet Lenver. Jy is geskakel op die groot ontbyt. Ons kykers kan uitsien, ons maak het raai in die kombuis hierna vir ons luisteraars James Bay se musiek.